Nou die eindbestemming van goddeloses is die volgende. God gee dit vir my om vir elke goddelose te lees, te staaf en te bevestig uit God se woord uit. Ek is amper klaar my liewe broer en suster en landsgenoot. 2 Timoteus 3 vers 13. Maar goddelose mense en bedrieërs sal voortgaan van kwaad tot erger. Hulle mislei ander en word self mislei. Esegio 3 vers 18 tot 21, wanneer ek vir 'n goddelose sê hy gaan sterwe en jy waarsku hom nie, jy praat nie en jy waarsku nie die goddelose teen sy bose optrede om hom so in die lewe te hou nie, dan sal hy deur sy sonde sterwe, maar ek sal van jou rekenskap uit vir sy dood, as jy hom gewaarsku en hy bekeer hom nie van sy goddeloosheid nie, van sy bose optrede, sal hy deur sy sonde sterf, maar jy sal jou eie lewe behou, en wanneer iemand wat tot dusver reg gelewe het, die regte lewe laat vaar en onreg doen, en ek bring hom tot 'n val, sal hy sterwe, omdat jy hom nie gewaarsku het nie, sal hy deur sy sonde sterf, en sal die goeie dinge wat hy gedoen het nie onthou word nie, maar ek sal van jou rekenskap eis vir sy dood. As jy hom gewaarsku om nie te sondig nie en hy sondig nie, sal hy bly lewe omdat hy hom laat waarsku het en jy sal jou eie lewe bou. Vertel hoe belangrik is dit dat ons praat of mense luister of nie. Spreuke 3:33, die vloek van die Here rus op die huis van die goddelose, maar hy seën die woning van die wat aan hom getrou is. Baie belangrik, die vloek van die Here rus op die huise van die goddelose, maar hy seën die woning van die wat aan hom getrou is. Spreuke 29 vers 27, mense wat die wil van die Here doen, het 'n afskeu in iemand wat onwys optree. 'N Goddelose mens het 'n afskeu in die wat reg lewe, absoluut. Vertaai, jy moet net nie praat van hulle goddelose lewe nie, dat hulle afskiet teenoor jou. Vertaai, 2 Petrus 3:7 gee die Here vir julle. Maar die hemel en die aarde van vandag is bestem en word bewaar vir die vuur, ook deur die woord van God, en word in stand gehou tot op die dag waarop die goddelose mense veroordeel en verdelg word, sal word. Judas 1:15, en hy sal oor almal oordeel. Hy sal al die goddeloses, al die sondaars straf oor al die goddelose dinge wat hulle in hulle goddeloosheid gedoen het en oor al die lasterlike dinge wat hulle teen hom gesê. Dis die skrifte wat ek ontvang het wat die goddeloses aanbetref. En dan natuurlik as ons kyk na die genade leerstelling hier buitekant, na valse profete en geestelike leiers wat dwaalleer verkondig, uit hulle self uitpraat en optree sonder dat God hulle enigsins bemagtig het om in sy naam te praat en op te tree. Gee God die volgende skrifte uit sy woord, uit die Bybel uit, luister baie mooi. Judas 1 vers 4, die rede hiervoor is dat sekere mense ongemerk julle geledere binne gedring het, goddelose mense wie se veroordeling lank reeds vasstaan. Hulle misbruik die genade van ons God, Hulle gebruik dit as 'n dekmantel om losbandig te lewe en hulle verwerp ons enigste meester en Here Jesus Christus. Vertel, hier's mense wat Jesus se genade, God se genade misbruik. 2 Korintiërs 11 vers 13 tot 15. 2 Korintiërs 11 13 tot 15. Sulke mense is valse apostels. Hulle gaan oneerlik te werk deur voor te gee dat hulle apostel van Christus is. En geen wonder nie, Satan self doen hom voor as 'n engel van die lig. Daarom is dit ook nie snaaks dat sy dienaars hulle voordoen as mense wat die wil van God doen nie. Aan die einde sal hulle kry wat hulle vir hulle dade verdien. Matteus 5:17 tot 20, hoor hierso, hier mos mense hulle sê, nee man, die 10 gebooie in die wet het weggeval, ons is nou onder die genade, vertel, daai goed bestaan nie meer, die Ou Testament bestaan nie meer nie, hoor die woord van die Here, die Seun van God, die Messias, die Christus, Immanuel God by ons, Matteus 5:17 tot 20, luister baie mooi, moet nie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die geminste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en ander so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, luister baie mooi, as julle getrouheid aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerders en die fariseërs nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie.
Dis Jesus Christus wat hier praat. Julle is meer as welkom om te dobbel as julle wil. Spreuke 28 vers 4 en 5. Wie die wet van die Here veronagtsaam, praat met lof van goddelose mense. Dis absoluut die waarheid. Wie die wet onderhou, beveg hulle. Slegte mense het geen begrip van wat reg is nie. Die wat na die wil van die Here vra, het 'n goeie begrip van alles. Dis absoluut die waarheid. Nou hier is my laaste vermaning en waarskuwing van my af. Hier is 'n laaste vermaning en waarskuwing vandag van my af, my liewe broer en suster, ek is klaar. Jesaja 55 vers 6 en 7. Luister mooi. Bekeer. Bekeer, soek die Here op. Nou, nie môre nie. Hoor julle wat ek sê? Vra na die wil van die Here. Dit is Jesaja 55 vers 6 en 7. Vra na die wil van die Here terwyl hy nog te vinde is. Roep hom aan terwyl hy nog naby is. Die goddelose moet sy verkeerde pad laat staan. Die slegte mens sy slegte planne. Hy moet hom tot die Here bekeer, dan sal hy hom genadig wees. Hy moet hom tot ons God bekeer. Hy vergewe altyd weer. God se genade is onbeskryflik groot, my liewe broers, gister. Hy is ryk aan barmhartigheid, grootte genade. Niks maar niks kan van die liefde van God skei nie. Maar hoop tart, hoop dobbel, hoop disrespek wees, disrespekvol wees. Hoor wat ek vandag sê, soek alle eerst die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Ken hom in al jou weë en hy sal jou paaie vir jou gelyk maak. Jesegiel 18:23. Dit is beslis nie my wil dat die goddeloses, dat die goddelose moet sterf, sê die Here my God. Dit is my wil dat hy hom bekeer van sy verkeerde dade en dat hy bly lewe, hart en duidelik. 2 Petrus 3:9. Die Here stel nie die vervulling van sy belofte uit nie, al dink party mense so nie. Hy is geduldig met julle omdat hy nie wil hê dat iemand verlore gaan nie. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. Jy sien my liewe broer en suster, dis die hart van ons broer en koning Jesus Christus. Hy wil graag hê dat almal bekeer en wegdraai van die sonde af. Want die Here weet, ons God is mos nie verloder nie, man. Verstaan jy? Hy weet wie die ware vyand. Ons sien in die Bybel, nêrens lees ons dat God is 'n verloder nie. En God het altyd 'n plan B met ieder en elk van ons. Kyk daar, toe Satan opeis van die Here af om Moses dood te maak, het God klaar plan B gehad. Klare plan B wat hy Moses se vrou klaar aangeraak het, 'n gedagte gee om haar seentjie se vooruit af te sny. Net sy druk dit op ou Moses en dadelik was hy onder die bloed, onder die verbond, die beskerming van God. En so die Here vir Satan verpletter hom in stukke gekap, daai slang, en soos daai slang vir Moses hulle kom aanval, soos hy besig met ons, met ons land, met ons mense. En ek wil vandag vir sê dis hart en duidelik God gaan optree. En jy kan dobbel, jy kan aflag, jy kan 'n bespotte maak. Ek druk my kop vandag uit internasionaal en ek staan vas op wat ek profeteer en of ek lewe of ek nie lewe wanneer dit gebeur nie. Onthou my waarskuwings en moet nooit niemand kan onderaan sê ons was nie gewaarsku nie. Ek was soos 'n platespeler vir die laaste 8.5 jaar vir die koninkryk van God wat ek probeer tig en vermaan en bestraf en weer lê het. En weet jy wat, vir dit het ek 'n absolute groot prys in my lewe betaal. My liewe broer en suster, maak saam met my oë toe, dat bid ons dat God se perfekte wil sal geskied. Sluit saam met my hierdie leerstelling af in Jesus Christus se kosbare naam. Onse Vader wat in die hemel is, dat U naam geheilig word, dat U koninkryk kom, dat U wil geskied, soos in die hemel net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons skuld soos ons ook ons skuldenaar vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in aller ewigheid. Amen. Amen. Dankie my liewe broer en suster vir die voorreg om hierdie brood saam met julle te kan breek en net tyd sal leer. Dit vat baie verantwoordelikheid om jou kop te kan lig en die wêreld in die oë te kan kyk en te staan in waarin jy glo. Ek het lank gewerk, hard gewerk, gehoorsaam, getrou, tyd saam met die Here spandeer om te kon kom waar ek vandag is. En dit is nie altyd die lekkerste boodskap om uit te deel. Ek weet nie of ek moet bly wees en of ek moet hartseer wees nie. En dis waaroor alles gegaan, dis waaroor alles opgebou, dis waarvoor ek opgeroep is. En party sal lag, party sal huil. En
Ja, ek bid dat die Here se perfekte wil sal geskied. Nie Koert se wil nie, nie jou wil nie, nie Satan se wil nie, nie politieke leiers se wil, die president se wil of oorsee se lande of hierdie geldmagnate, hierdie mense wat dink hulle is God hier buite en besit alles nie. Mag die God, die God van Abraham, Isak en Jakob, die koning van volke en nasies, hy wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is, mag sy perfekte wil geskied in Jesus Christus se naam. Dankie vir die luister. Vrede word vir almal toegewens in Jesus Christus se naam. Amen.